Klaagliedere 1. Treurige toestand van Jerusalem. Alef. Ag, hoe verlaat is hierdie stad wat vol mense was. Sy het soos 'n weduwee geword, sy wat magtig was onder die nasies, die vorstin onder die provinsies, het dienspligtig geword. Bet. Bitterlik ween sy snags, haar trane oor haar wange. Sy het geen trooster onder al haar liefhebbers nie. Al haar vriende het troueloos teen haar gehandel, haar vyande geword. Gimel. Juda is ontvolk deur ellende en deur sware diensbaarheid. Hy sit onder die nasies, sonder om 'n rusplek te vind. Al sy vervolgers het hom ingehaal tussen die engtes in. Dalet. Die wee na Sion treur, omdat daar geen feesgangers is nie. Al haar poorte lê woes, haar priesters sug, haar jonk vroue is bedroef en sy self het dit bitter. Hy, haar teestanders het die oorhand gekry, haar vyande lewe rustig, want die Here het haar droefheid aangedoen vanweë die menigte van haar oortredinge. Haar kinders het in gevangenskap gegaan voor die teestander uit. Wou. En van die dogter van Sion het gewyk al haar heerlikheid. Haar vorste het geword soos stakbokke wat geen weiveld vind nie en kragteloos heen gegaan het voor die vervolger uit. Sayin. Jerusalem dink in die dae van haar ellende en haar omswervinge aan al haar kosbarehede wat gewees het van die dae van die voortyd af, toe haar volk deur die hand van die teestanders geval het en daar vir haar geen helper was nie, het die teestanders haar aanskou. Hulle het gelag oor haar ongelukkige uiteinde. Get. Jerusalem het swaar gesondig, daarom het sy 'n voorwerp van afskuw geword. Almal wat haar geëer het, verag haar, omdat hulle haar naaktheid gesien het. Sy self sug en het haar weggedraai. Tet. Haar onreinheid kleef aan haar some. Sy het aan haar einde nie gedink nie, en sy het wonderbaarlik gesink, sonder dat sy 'n trooster het. Sien my ellende aan, Here, want die vyand hou hom groot. Jud. Die teestander het sy hand uitgesteek na al haar kosbarehede. Ja, sy het gesien hoe dat heidene in haar heiligdom kom, van wie u bevel gegee het dat hulle in u vergadering nie mag kom nie. Kaf. Haar hele bevolking sug. Hulle soek brood, hulle het hul kosbarehede vir voedsel gegee, om hulle self te verkoop. Aanskou, Here, en merk op dat ek 'n veragte geword het. Lamet. Raak dit julle nie? Julle almal wat met die pad verbygaan? Aanskou en kyk of daar 'n smart is soos my smart wat my aangedoen is, waarmee die Here my bedroef het op die dag van sy toorngloed. Mem. Uit die hoogte het hy vuur gestuur in my gebeente en dit oorweldig. Hy het 'n net voor my voet uitgesprei. Hy het my agteruit laat wyk. Hy het my woes gemaak, die hele dag ellendig. Nun. Die juk van my oortredinge is vasgebind deur sy hand. Hulle is saamgevleg. Hulle het op my nek gekom. Dit het my krag laat struikel. Die Here het my oorgegee in die hande van een teen wie ek geen teestand kon bied nie. Samek. Die Here het al my magtiges binne in my verwerp. Hy het teen my 'n feestyd uitgeroep om my jong manne te verbreek. Die Here het die paarskuip getrap vir die jonk vrou, die dogter van Juda. Ayin. Daarom ween ek, my oog loop af in water, want ver van my is die trooster wat my verkoop. My kinders is verbuister, omdat die vyand die oorhand het. By Sion brei haar hande uit. Sy het geen trooster nie. Die Here het die wat rondom hom was, teen Jakob ontbied as sy teestanders. Jerusalem het in hul midde 'n voorwerp van afskuw geword. Sade. Regverdig is hy, die Here, want ek was teen sy mond wederstrewig. Hoor tog alle volke en aanskou my smart. My jonkvroue en my jonkmanne het in gevangenskap gegaan. Kof. Ek het geroep na my liefhebbers. Hulle het my in die steek gelaat. My priesters en my oudstes het in die stad beswyk toe hulle voedsel vir hulle gesoek het om hulle self te verkoop. Reish. Aanskou, Here, hoe benoud ek is. My ingewande is in beroering. My hart draai om in my binneste, want ek was baie wederstrewig. Buitekant het die swaard berowe, binnekant is dit soos die pes. Shin. Hulle hoor dat ek sug. Ek het geen trooster nie. Al my vyande hoor van my onheil. Hulle is bly dat U dit gedoen het. U laat die dag kom wat U uitgeroep het, dat hulle kan wees soos ek. Tel. Dat al hulle boosheid voor die aangesig kom en doen aan hulle soos U aan my gedoen het, vanweë al my oortredinge, want my versigtings is baie en my hart is krank.